Môre Karel, hier het ek 'n trekker gemonteerde viervegter. Dis soos wat hy van die kant af lyk. Dan het ek 'n krat hier gemaak waar die man wat die vure beklei, wat hy veilig kan opstaan, laat hy nie afval nie. Die pyp is lank genoeg. Hier is die outletpyp, hier is die nozzle om die vure te beklei. Hy is 'n trekker gemonteerde 3.1. En dan het hy die PTO pomp ook alleenig. Hier staan die pomp, hy is 'n 25 mil inlet en 'n 20 mil outlet. Dis soos wat hy lyk. Ek net hier onder toe na die 3.2 kom en ek het hom op die plaas gebruik en hy werk 100%. Veral waar mens nie met 'n bakkie kan by mekaar uitkom nie. Werk hierdie ene met die trekker baie goed, veral as dit in die takke en goeters is wat jy nie jou bakkie wil krap nie. Maar dit is soos wat hy lyk. Ek het 'n 3-punt skraper ook wat ek nou vir jou 'n video gaan wil stuur wat ek ook graag na die veiling toe wil bring.